Liewe familie en vriende van Helene, dit is vir my een voorreg om vanmiddag Tannie Joey die woord van die Here so met Tannie julle te mag deel. Ons is hier om ook te hoor wat die Here vir ons wil sê in een tyd soos hierdie, in een tyd van hartseer. En daarom staan ons afhankelijk voor die Here. Ons is sy kinders en Helene was een kind van die Here hier op aarde. En daarom wil ons graag hoor wat die Here se woord ook vir ons sê. As ons oor Helene dink, dan weet ek daar's vanmiddag baie dinge wat elkeen wat hier is kan sekerlik kan deel. Oor wie Helene was, oor wat sy gedoen het, oor haar kenmerke, haar karaktertrekke, oor wie sy voor die Here was. As ek sommer moet sê, dan vir my was Helene 'n toegewyde mens. Toe ek met Tannie Joey ook gister gepraat het, John, en met jou die afgelope week, Helene was toegewyd aan haar moeder, aan Tannie Joey. En John, sy was toegewyd aan jou. Julle het 'n spesiale pad samengeloop. Sy was toegewyd, Marius, aan jou, Jaco, aan jou, aan haar familie, aan haar collega's, aan haar werk. Sy was toegewyd ook hier in die gemeente, waar sy by barmhartigheid gedien het, en ook hier 'n verskil vir die Here gemaak het, op 'n vrolike, positiewe manier. Ek kan staaltjies onthou wat Helene vertel het, oor goeters wat by die skool gebeur het. Maar nooit het ek vir Helene opstandig gesien. Sy het daai positiewe gees gehad. Sy het die vermoë gehad om iets wat dalk negatief was, negatief gebeur het, om dit om te swaai. Om die positiewe daaruit te bring. En dit is wat ek van haar sal onthou. En ek dink as Helene iets kan nalaat vir julle, Tannie Joey, vir Tannie, Jaan, vir jou, vir familie en vriende, dan sal dit wees, om toegewyd te bly. Om altyd uit die hartseer, uit die trane, uit die negatiewe en die slegte, om die goeie, die positiewe daaruit te bring. Mag die Here vanmiddag vir ons help om dit ook so in sy woord raak te sien. Ek wil so 'n minuut gee van stilte, so geleentheid vir persoonlike gebed, dat elkeen net daar waar jy sit, vir 'n minuut, vir 'n paar oomblikke, dink oor Helene. Dink aan wie sy was, aan die persoon wat die Here haar gemaak het, aan hoe die Here haar ook gebruik het, hier op aarde, ook dalk in jou persoonlike lewe, die impak wat Helene in jou lewe gehad het. Sê ook vir die Here dankie. Dankie Here vir die tye wat ons met haar kon deel. Ek gee geleentheid, jy kan die oë toemaak. Dank die Here in gebed daarvoor. Hemelse Vader, Here, daar kom tye en plekke en dae in ons lewens waar ons tot stilstand kom. Here, waar die lewe ons laat stilstaan vir 'n oomblik, vir 'n asemteug, vir 'n dag, vir 'n week. Here, dan kyk ons baie keer op, ons kyk na ons omstandighede, ons kyk na dit wat ons beleef, en dan voel dit vir ons groot,
En ons wil, soos die psalmdichter van ouds, uitroep, Here, as ek opkyk na die berge, waar sal my hulp vandaan kom? Here, vanmiddag kan ons weet, dat ons hulp van U afkom, van U wat ons beskermer en ons bewaarder is. Here, U die een wat nie 'n enkele asemteug in ons lewe sluimer of slaap. Here, U is ons beskermer en bewaarder, die skaduwee aan ons regterhand. En Here, U kom vanmiddag om vir hierdie familiekring, vir Jan en vir Tannie Joey, Marius, Jaco, vir elkeen van hulle, elkeen wat hier is vandag, elkeen wat Helene geken het en wat hartseer is oor haar, dat Here om vir ons te kom sê, ek is by jou. Ek loop saam met jou die pad. Dankie Here dat U saam met haar oor die pad geloop het. Dankie dat U vir haar nie een enkele asemteug uit die hande laat val het nie. En Here, dat ons daarom vanmiddag kan weet dat die leen veilig is by U. Dat sy in U sorg is. Dat sy die oorvloed van U liefde en U genade beleef. Here, kom deur U woord en deur die teenwoordigheid van U Heilige Gees en kom troos en kom versterk hierdie familiekring. Amen. Dit is my voorreg om julle ook te groet vanmiddag in die naam van hom wat die hemel en die aarde gemaak het. In die naam van hom wat alles in die hemel en alles op die aarde met God versoen het. En in die naam van hom, deur wie ons vanmiddag ook kan weet, in swaar kry, te midde van ons trane en ons seer, kan ons uitsien na ewige lewe by God. Amen. Ons gaan luister na 'n lied, dis 'n baie bekende lied. Julle gaan die woorde op die bord ook sien, 10,000 reasons. Daar is soveel rede vir ons om die Here te loof en te dank en te eer. Om vanmiddag ook die vreugde van die Here te kan belewe. Ons gaan later in die boodskap ook daarby stilstaan. En ook as die einde kom, as daardie laaste oomblikke vir ons op hierdie aarde aanbreek, dan kan ons vreugde in die Here vind. Daar is soveel rede om vir die Here dankie te sê. Kom ons luister na die lied wat die familie ook gekies het, al die liedere vanmiddag. Ons kyk na die woorde.
Die familie het gevra dat ek vanmiddag uit de Handelinge een gedeelte sal lees. Uit de Handelinge 2, dis een gedeelte wat vir Helene ook speciaal was. Marius het vir my die gedeelte gegee, Marius en Jan. Ek gaan het graag vir ons lees en daarmee saam ook een gedeelte uit Filippense. Dit sluit ook aan by die lied wat ons nou gehoor het en by die hele gedachte dat Helene ook een positieve mens was. In Handelinge 2 vers 25 sê Petrus, wat hier aan die woord is, hy sê, maar God het hom, en dan verwys hy hier na Jesus, hy sê, God het vir Jesus van die smarte van die dood verlos, en hom uit die dood laat opstaan. Dit was immers vir die dood onmoontlik om hom gevange te hou. Daai versie het ek nou bygevoeg, omdat dit eintlik die kruks is van hierdie hele gedeelte. En dan vers 25. Van hom sê Dawid, ek het die Here altyd voor oë, hy is aan my regterhand. Ek sal nie wankel nie, daarom is my hart bly en my tong jubel, ja meer. Ek het die verwagting dat my liggaam sal lewe, want u sal my nie aan die doodryk oorlaat nie, u sal nie toelaat dat u troue dienaar vergaan nie. U het my die paaie van die lewe geleer, u teenwoordigheid sal my met vreugde vul. En dan daardie bekende gedeelte in Filippense, eintlik kon ons 'n klomp ander gedeeltes uit die Bybel ook gebruik vanmiddag, waar Paulus daan vers 4 sê, wees altyd bly in die Here. Ek herhaal, wees bly. Wees inskikkelik teenoor alle mense. Die Here is naby. Moet oor niks besorg wees nie, maar maak in alles julle begeertes deur gebed en smeking en met danksegging aan God bekend. En die vrede van God, wat alle verstand te bowe gaan, sal oor julle harte en gedagtes wag hou in Christus Jesus. Net hierdie twee gedeeltes uit die Here se woord. Liewe Tannie Joey en Jan, liewe familie, hier in Handelinge is Petrus besig om te getuig. En Petrus getuig, hy vertel wat die Here vir hom beteken en wat die evangelie beteken. En Petrus doen dit kort na die uitstorting van die Heilige Gees op Pinksterdag daar in Jerusalem. En Petrus getuig van Jesus, van die wonderwerke wat Jesus gedoen het, en van die kragtige dade wat God deur Jesus gedoen het. Maar Petrus getuig ook van Jesus se oorwinning oor die dood. Van Jesus se opstanding uit die dood. In vers 24 sê hy, maar God het hom van die smarte van die dood verlos, en om uit die dood laat opstaan. Dit was immers vir die dood onmoontlik om hom gevange te hou. Ek wil amper sê, dis die geheim van die lewe. Dit is wat ons as gelowiges elke dag moet onthou, en kan onthou, en aan kan vashou. Terwyl ons elke dag besig is met ons dagtaak, ons dink nie altyd aan die dood nie, nee. Dis ook nie nodig nie. Ons gee nie aan die dood erkenning wat hom nie toekom nie, want die dood is oorwin. Maar hierdie waarheid oor die dood is dit waaraan elkeen van ons lewens aangehaak is, ons as kinders van die Here. En dan direk daarna haal Petrus nou vir Dawid aan uit die Ou Testament, uit Psalm 16 vers 7 tot 11.
die verse wat ons saam gelees het. En David sê daarom Psalm 16, ek sal die Here loof wat my tot die regte insig gebring het. Wat my by 'n punt in my lewe gebring het dat ek verstaan waaroor gaan die lewe en waaroor gaan die dood. En wat gebeur met my in die lewe en in die dood. Hy sê, ek loof die Here wat my tot hierdie insig gebring het. Selfs in die nag bly ek bewus van dit wat die Here my leer. Hy sê, ek het die Here altyd by my. En omdat die Here by my is, sal ek nie struikel nie. David sê, daarom is ek bly en ek juig en ek voel veilig. Want Here, hoor wat sê hy, U gee my nie oor aan die dood nie. U laat U troue dienaar nie in die graf kom nie. U leer my hoe om te lewe. By U is daar oorvloedige blydskap. Uit U hande kom alles wat mooi is. Gaan kyk 'n bietjie daar by Handelinge 2 van Johan van vers 5:25 af. En dan onder hieronder op die bladsy word die verwysing gegee na Psalm 16 toe. Wat maar vir ons sê, dis 'n aanhaling wat Petrus gebruik het. Toe Petrus dink oor die lewe en oor wie Jesus is en hy dink oor die dood en hy dink oor wat Jesus vir hom beteken en wat dit vir hom werd is om aan God te behoort, om te weet hy is 'n kind van God. Toe onthou Petrus sy katekisasie. Nee, Psalm 16, wat David al duisende jare vroeger ontdek. En dit wat jy en ek vanmiddag kan weet, dit wat ek weet en wat julle weet, die Leen ook geweet. En uit hierdie woorde is dit duidelik dat David in sy lewe gemoedsrus gehad het. David het vrede gehad. David het rus gehad. David het sekerheid gehad. David het ook vreugde en blydskap gehad. As ons die psalms lees, dan sien ons David se emosies in die psalms ook. Waar hy partykeer deur die lewe gekonfronteer word, deur die hartseer en die onverstaanbare goed van die lewe. Dan staan hy as het ware voor die Here en hy sê, Here, maar ek verstaan dit nie. En dan die volgende oomblik dan jubel David net. Uit hierdie sekerheid van, maar ek behoort aan die Here. As ek 'n opskrifie vir vanmiddag se boodskap kon gee, dan kon dit wees, die Here is by my. Die Here is by my. Dit weet ons uit David se lewe. En hoekom kon David dit beleef? Hoor, wat sê hy in hierdie gedeelte? Hy sê, ek het die Here altyd by my. Die Here leer my hoe om te lewe. Die Here gee my nie oor aan die dood nie. Hy laat my nie in die graf kom. Dis die geheim van die lewe. Om die Here by jou te hê. Om te weet, ek is veilig by die Here. Om 'n verhouding met die Here te hê. Om in God se teenwoordigheid te lewe. En om te weet, maar ek is nooit alleen nie. Die Here sorg vir my. Die toppunt van ons verhouding met die Here en die toppunt van ons vrede is die oorwinning oor die dood. Dit is hoekom David daai vrede kon hê. Dat hy op 'n punt in sy lewe ontdek het, maar die Here sorg nie net vir my in my 55 of 56 jaar hier op aarde. Maar die Here se sorg is groter en wyer en dieper en heerliker en verder as hierdie ou kort tydjie. Hierdie asemteugie wat ek hier op aarde lewe. Dis die kern van ons vrede. Die oorwinning oor die dood. Dat ons vanmiddag kan weet, die Here sorg
tot in die heel uiterste vir sy kinders. Die Here is daar. Hy is by ons en ons is veilig saam met die Here. Dawid het dit ontdek en Petrus haal dit aan in Handelinge 2. Hy sê ek het die Here altyd voor oë. Hy is aan my regterhand. En nou in die Bybelse tyd was die regterhand die bevoorregte posisie. Dit was die ereposisie. So Petrus en Dawid sê Here, U het die ereplek in my lewe. Ek is so bevoorreg om aan U die ereplek in my lewe te gee. Tannie Joey het vertel dat julle daarso in Helene se lesenaar in haar kamer waar sy gewerk het. En daar's baie skoolwerk wat sy daar gedoen het. Ek was saam met Tannie Joey daarin. Dat julle daar briefies ontdek het en aantekeninge wat Helene gemaak het. Briefies wat sy geskryf het oor haar verhouding met die Here. Oor wie die Here vir haar was en oor wat die Here vir haar beteken het deur haar lewe wat nie altyd maklik was nie wat nie altyd eenvoudig was nie die Here is altyd by my en ek is altyd by die Here as ons dit het as ons dit besef dan kan niks regtig verkeerd loop nie dan is ons veilig vir altyd, dan val alle hulpeloosheid val weg en alle magteloosheid val weg. Dan beteken die magteloos wees in 'n hospitaal situasie, in 'n intensiewe sorgeenheid, waar die slimste mense rondom my staan en die beste tegnologie tot my beskikking is. Dan val dit alles weg, né? Want ek het hierdie sekerheid. Ek behoort aan die Here. As God by jou is, dan verander alles. Dan word alles nuut. Dan kry jy in die hartseerste omstandighede nuwe krag. Dan het jou die mense vra vir my, né? Ek probeer nie dweep as ek dit vanmiddag sê nie. Mense vra, hoe gaan dit met Tannie Joey? En dan sê ek vir hulle, weet julle, dis 'n wonderwerk. Deur die Here se krag en deur die Here se genade gaan dit menslik gesproke goed met Tannie Joey. Maar ons weet, soos daai ou lied sê, en soos 10,000 Reasons ook sê, ek kan sê, dit is wel met my siel. Hier binnenkant gaan dit met my goed. Want ek behoort aan die Here. Dis die kern van die evangelie van Jesus waarin ons glo. Dit wat Petrus ontdek het en bely het in Paulus en Dawid en Job en Elia en soveel ander gelowiges deur die eeue. Dit waarin jy en ek glo is nie iets nie. Dis iemand. En daai iemand se naam is Immanuel, wat beteken God is by my. God is met my. God is die, sê die psalmdigter as hy opkyk na die berge, en hy wonder, hoe gaan ek hier oorkom? Dan sê hy, God is die skaduwee aan my regterhand. Ek sê altyd, as het donker word, dan sien mens mos jou skaduwee. Maar jy kan ook nie 'n skerf vat, of 'n skerp iets in daai skaduwee afsny. As die son weer skyn, dan sien jy, maar die skaduwee is maar daar, want hy is deel van my. En so is die Here deel van ons. As het donker word, dan is die Here daar. Dan sorg hy. En in Jesus het jy en ek hierdie berusting, hierdie sekerheid. Hy sal ons nooit verlaat. Hy kom stort sy gees uit om altyd by ons te bly. Dit is die evangelie. Die evangelie wat vir ons as mense, as ons dit hoor, klink dit groot, né? Wat sê maar,
Maar God het sy eie seun verlaat, sodat ons nooit deur God verlaat sal word. En God het sy onverstaanbaar sy eie seun gestraf, sodat jy en ek vry kan wees. En God het sy seun arm gemaak, sodat ons al verloor ons alles op hierdie aarde, sodat ons vir ewig ryk kan wees by die Here. God het sy seun 'n ewige dood laat sterf, sodat ons die ewige lewe kan hê, sodat ons die graf in die dood kan oorwin, sodat ons saam met Petrus en saam met Paulus kan getuig, ek weet, die Here is by my, daar's niks wat my uit die hande van die Here kan uitruk. Ook nie siekte, of rampe, teleurstellings, of hartseer, of terugsla van die lewe, want God is by my. Paulus het met hierdie sekerheid in sy lewe, weet ons nou, ook ontdek, en dit laat Paulus in Filippense 4 vers 4, wat Paulus se blydskapsbrief is, iemand het al een keer gesê, maar dit is eintlik die vrolikste brief in die hele Bybel, sê Paulus, wees bly in die Here. Wees altyd, onder alle omstandighede, bly in die Here. En nou kan dit vanmiddag vir ons voel, maar sjoe, dis nie gepas by 'n geleentheid soos die. Hoe kan ons so 'n teks by stilstaan? Wees altyd bly in die Here. Paulus sit in die tronk, nê, terwyl hy dit skryf, terwyl hy dit getuig. Hy sit in daai koue, donker, nat, eensame, alleen, afgeleë tronksel. Hy sit vasgeketting, vasgeboei in kettings. Paulus kyk die dood in die oë. En dan sê hy, wees altyd bly, verheug julle in die Here. Wees inskikkelik teenoor alle mense. Laat julle vriendelikheid aan alle mense bekend word. En nou is die vraag, hoe op aarde is dit moontlik? Hoe op aarde is dit moontlik? Menslik gesproke, onmoontlik. Is net moontlik, omdat die Here naby is. En daarom sê die woord, moet oor niks besorg wees nie. Laat julle begeertes, sê Paulus, in alles deur gebed en smeking, met danksegging by God bekend word. En dan die vrede van God, wat alle verstand te bowe gaan, sal oor julle harte en gedagtes wag hou in Christus Jesus. En dan vers 9 van Filippense 4, die heel laaste reeltjie. God wat vrede gee, sal by julle wees. Hierdie woorde is soos 'n sleutel, né? Dis die geheim wat die deur van die lewe en van die dood vir ons oopsluit. Die God wat vrede gee, sal by julle wees. Tannie Joey, hy is by Tannie. Hy was nog altyd daar. Hy wat saam met Helene gestap het. Jan, die God wat vrede gee is by jou. Hy loop saam met jou die pad. En hy sal die seerplekke op sy manier gesond maak. Jaco, Marius, elkeen van julle. Ons kan nie uit ons eie uit opstaan nie, nê, as die lewe ons plat slaan. Daar was tye in die Leen se lewe toe die lewe haar ook plat geslaan het. Ons kan nie in onsself die sin en die waarde en die betekenis van die lewe kry onder hartseer en dood en teleurstellings en ontnugterings ons tref nie. Die Here is naby. Net dan kan ons lofliedere sing, al sit ons in die tronk, ook wanneer die dood ons in die gesig staar. Nou, Paulus sê in Romeine 8 ook, daar's niks wat my kan skei van die liefde van God nie. Dan noem hy 'n klomp goed, geen dood of lewe of engele of magte, teenswoordige dinge, kragte, hoogte, diepte,
Niks op hierdie aarde of in die hemel kan my losmaak van die sekerheid, van die liefde, van die Here aan wie ek behoort. Dit bring vir ons 'n blydskap wat buite onsself is. As ons na hierdie soort vreugde en hierdie blydskap gaan soek binne in onsself, dan gaan ons dit nie kry. Ons kry dit by God. Dis God wat dit vir ons gee. En dit maak ons gerus. Daarom sê Paulus ook hier in vers 6, wees oor niks besorg nie. Vat jou behoeftes, jou nood, jou hartseer, jou trane, al die onverstaanbare goed, al die vrae, vat dit in gebed, in smeking, met danksegging na die Here. En dan gee dit vir ons vrede, vers 7, die vrede van God sal julle harte, julle siele, julle gedagtes bewaar in Christus Jesus. Ons kan vandag hierdie vrede hê. As baie goeders wat ons vrede probeer steel. As baie goed wat ons wil laat twyfel, wat onsekerheid in ons harte wil saai. Maar God gee vir ons hierdie vrede, hierdie sekerheid. Die God wat naby is. Die God wat ons in ons hartseer laat staande bly, wat vir ons kalmte en krag laat beleef. 'N Kalmte en 'n krag wat die wêreld laat wonder, maar hoe is dit moontlik? Hoe is dit moontlik? Wat die gees van die Here is, is daar vrede. En ek glo met my hele hart dat Helene dit beleef het. Dat sy hierdie vrede van die Here geken het. Dat dit deel was van haar lewe. Dat die Here saam met haar was en sy saam met die Here. Dat die God wat vrede gee, vir haar in sy arms opgetel het. En vasgehou, en styf teen sy bors gedra. Jesaja sê, in Jesaja 40 vers 11, hy is die herder, ne, wat die skape, die swakkes, die klein lammertjies optel in sy arms, en hulle dra teen sy bors. Hy is die een wat sorg vir die lammer ooie. Ek het die Here altyd by my. Daarom is my hart bly, my tong jubel. Ek het die verwagting dat my liggaam sal lewe, want U sal my nie aan die doodryk oorlaat. U sal nie toelaat dat U troue dienaar vergaan. U het my die paaie van die lewe geleer, Here. U teenwoordigheid vul my met vreugde. Amen. Kom ons buig voor die Here. Here, ons staan nie verstom voor die lewe nie. Want U is ons God. U is die oorwinnaar. U is die een wat heers oor alles en almal. Here, U is bo alles die een wat ons lewens in U hande hou. Here, U is die een wat vir ons sorg. Ook as die lewe ons bedreig. Here, ook as ons uit die lewe uitval, dan is U daar om ons te gryp, om ons vas te hou, om ons te dra. Here, dankie dat ons in Jesus veilig is. Dankie dat Helene veilig was, omdat sy U geken het. Here, dat U die skaduwee aan haar regterhand was, wat elke tree, elke oomblik, elke sekonde, elke asemteug by haar was. Dankie o Heilige Gees dat U in haar geleef het hier op aarde. En Here, dankie vir die versekering in U woord dat Helene nou saam met U deel in 'n ewige oorwinning, in 'n ewige heerlikheid, dat sy tuis gekom het, dat sy veilig is, dat sy vrede het, dat sy in oorvloed kan lewe, omdat sy aan U behoort. Here, ek bid dat U vir Tannie Joey sal troos met hierdie evangelie. Here, dat U vir Jan sal troos en sal bemoedig. Here, dat U vir hom sal aanspoor op die lewenspad
om ook hierdie evangelie te lewe. Elke familielid, elke vriend en vriendin, Here, as ons aan die leen dink, dat ons aan u sal dink, omdat u deel was van haar lewenspad hier op aarde. Here, dankie vir mooie herinneringe. Dankie vir karaktertrekke wat kosbaar was. Dankie vir die verskil wat sy gemaak het, Here, in baie mense se lewens, in kinders, in jong mense se lewens. Dankie dat u haar gebruik het. Here, ons loof en ons eer u. Ons wil saam met Dawid en Paulus en Petrus en elke gelowige deur die eeue wil ons u loof en eer, omdat u groot en heilig is. Amen. Ons gaan nou 'n lied sing, 'n baie bekende lied, soos 'n wildsbok of soos 'n hert wat smag na water. Kom ons staan, die lied gaan weer speel en daar gaan woorde op die skerm wees. Ek glo die woorde gaan ooreenstem met die wysie. Maar kom ons staan en dan sing ons dit en dan kan jy net vir 'n oomblik bly staan vir die seën, die uitspreek van die seën en dan daarna kan ons weer gaan sit. Kom ons staan vir so 'n oomblik. Ontvang die seën van die Here. Die vrede van God wat alle verstand te bowe gaan, sal julle vertroos en sal oor julle harte en gedagtes wag hou in Christus Jesus. Amen. Julle kan weer sit. Baie dankie. Ek gaan nou Elsa, as jy gereed vir Elsa van 'n Bos geleentheid gee vir die bedankings, hulde blyk, jy is baie welkom. Ek kan. Daar is hy.
Goed. Hierdie is een van my gunsteling liedjies en ek het nooit besef dat hierdie woorde van my in hierdie tydjie so baie gaan beteken nie. Ek gaan net so 'n stukkie lees daarvan. It's been a long day without you, my friend, and I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. Met hierdie woorde van hierdie liedjie wil ek vir julle van 'n reis vertel. En ek gaan julle ook nie te lang besig hou nie, want my hart gaan dit ook nie hou nie. Op 'n warm dag in Januarie 1981 staan ek verwese in 'n koshuiskamer, 'n bang eerste jaartjie. 'n Pragtige donkerkop meisie met bruin oë en 'n besonderse glimlag stap saam met haar ma by die koshuiskamer in. Helene van den Bosch stel haarself voor met 'n van den Bosch en nie der Bosch nie. Haar ma is 'n kort borrelende tannie wat die hele tyd glimlag. Plaasmense van Harry Smit. Ek ontmoet haar pa ook, lank, donker, stil met deurdringende blou oë. Sy word my kamermaat. 'n Ou koshuisganger wat hierdie stadsmeisie dadelik onder haar vlerk inneem. Daardie nag breek 'n helse donderstorm oor Durban uit. Ek vlug na die klein sitkamertjie voor ons kamer. Nie te lank daarna kom sit sy by my totdat die storm bedaar en ek nie meer bang is nie. Die begin van 'n kameradie wat die volgende dag verseël is. Met ons eerste formele opening het Groot Doom van 'n Merwe die skriflesing en gebed waargeneem. Met die opstandslag sit die stoel aan sy boude vas. Ons onbeheerste gegiggel smee band wat 40 jaar lank nog steeds hou. Net vir interessantheidshalwe. Groot Doom se sterre het ook met ons gradeplegtigheid weer in sy stoel vasgesit. So word Helene Bolletjies, haar koshuis bynaam, en ek was Wheels. Myne het gelukkig nie gehou nie. So leer my Bolletjies my om te grimeer, veral my oë, want ek het net van lipstiek geweet. Sy sny my hare en later jare kleur sy dit ook nog. En dit is 'n storie vir 'n ander tyd. Baie gereeld word ek van haar boeties vertel, foto's gewys en plaas toe genooi vir haar ou boet se 21ste verjaarsdag. Nee, ou Nerdie gaan toe nie saam nie. Maar op 'n dag stop die van in Bosche om vir Bolletjies by die koshuis te kom kuier. En daar staan die twee broers. Die een groet my ewe ordentlik met die hand en die ander ene pluk my nader en soen my op die mond. Julle kan seker weet raai met watter een ek getrou het. Bolletjies word my paspoort tot 'n nuwe familie wat my met oop arms en liefde ontvang. Ons huil, lag en baklei soms. Haar uitbundige lag sal altyd deel van my herinneringe wees. Saam huil ons oor my en haar ou boet se kinderloosheid en dan die groot vreugde van die wonderwerk van Nika se koms. Kort daarna word Jean sy ma se rede vir bestaan. Jean, jy was en is nog altyd die spulpunt van haar bestaan. Ons twee maak ons kinders groot met 'n liefde vir mekaar nader aan boetie en sissie. Eerder nader aan as boetie en sissie as niggie en neef. Sedert 2009 is ons kollegas en daar wys sy weer eens die staal in haar karakter en die passie vir haar beroep. Die afgelope 2 jaar het Helene onderwys nie meer so baie geniet nie. Haar vreugde is soms gesteel deur balhoorige en onbeskofte leerders. Maar tog het sy steeds haar kinders met 'n verskriklike liefde lief gehad. En haar gesondheid was ook nie altyd meer wat dit moet wees nie. Steeds was haar glimlag altyd reg en haar sin vir humor het ons laat skaterlag.
Haar gedrag was altijd onbesproken. Sy het 'n bereidwilligheid gehad om bij alle funksies te help. Daarvan kon ons allemaal getuig. Ons het vandaag ons geliefde Helene kom groet, maar my bolletjies sal altyd in my hart en gedagtes voortleef. Ons was nog saam, ons wou nog saam ouwe thuis toe gaan, sodat sy my hare kon kleer en ek haar oorbelle kon steel. Ek sluit af met die gedagte dat sy haar passie, al haar passies, kuns en stokperkies ten volle uitgeleef het. Sy het soveel kinderlewens in haar loopbaan aangeraak. Sy het voluit gelewe. Ons moet nie wag vir môre nie. Begin vandag leef. Stoot die vrees een kant toe, want môre is nie verseker nie. Goed, ek moet ook die bedankings doen. Eerstens, soos Tony Gert gesê het, dank ek die Hemelse Vader vir 'n vriendin, 'n maat, en dat hy vir ons vir die leen geleen het vir hierdie tyd. Dan is dit 'n voorreg om ook aan Mosaïek die begrafnisdiens vir Morney en vir haar baie dankie te sê vir hierdie baie mooi geleentheid wat hulle vir ons by mekaar gesit het. Dominee Gert, baie dankie vir die boodskap. Ek wil ook die dokters, dokter Veit en Van Sail, bedank vir hulle hulp en bystand. Die Boza met hospitaals, met hulle dokters en verpleegsters. Dokter Reginald Makitsani is 'n buurman van ons wat ek gevra het om een aand net te gaan en terwyl sy die aand voor haar dood het, hy vir haar gaan bid. En dit is besonderse gebed wat hy vir haar gedoen het. Al die leders wat na die dag daar was om vir ons 'n erewag te kom staan en vir blomme gebring het vir ouma Joey by die huis, vir die gebede wat daar was, almal wat vandag hiernatoe gekom het, ek weet by ouma Joey se huis is daar eetgoed vir die hele amie. So ons vra asseblief dat julle almal net 'n koppie tee saam met ons daar sal kom geniet. Ons kan so myl uit mekaar uit staan, die straat is lank. Ek sal hardloop tussendeur met die wat selfs van oorsee af boodskappe gestuur het. Ons sê ook dan aan Trini Heidenrich, baie dankie vir haar hulp, vir Jean met al die polisse en al die administratiewe dinge. En dan die spesiale dank vandag gaan aan Zanel. Zanel, baie dankie vir al jou harde werk. Zanel het vir ons groot werk gedoen om Helene se goedjies weg te pak en sy het reg gestaan by die huis en sy het ouma versorg. Baie dankie daarvoor. Vir Bosa, dankie dat jy vir Jean gehelp het met al die administratiewe dinge. Ja, Katreintjie, dat jy vir ma daar is en help. En dit is al. Dankie julle. Elsa, sit ons met daar op die bank. Op die sitplek, maar dit gaan hy afval. Dankie hoor, dankie. Elsa, baie dankie vir jou. Dit is spesiaal. Dit getuig ook van 'n mooi verhouding en 'n saamstap, nê. Nee. Marius, ek het altyd geweet jy is bietjie voorbarig, nê, nee, maar daai leer ken was nou sjoe. Dis kosbaar. Ek gaan die begrafnis briefie en die begrafnisformulier lees. Daarmee gaan ons afsluit. En dan gaan ons luister na twee liedere. En as die tweede lied begin speel, dan gaan ons geleentheid gee vir eers hier van ouma Joey se kant af. Ekskuus John. Met die eerste lied al. Okay. Goed, ek gaan dit nou weer reël. Kom ek lees vir ons die begrafnisbrief. Ons groet vandag ons dogter, mamma, suster, tannie, susterskind, niggie, kollega en vriendin Helena Susanna van den Bosch, gebore 2 Junie 1962 en oorlede 15 Januarie 2021. Jy is kosbaar en geliefd.
Jou leven was vol van liefde, lach en vreugde. Jou meetsnoere het op mooie plekken geval. En jou erfenis in ons levens is mooi. Jou plek is nou leeg, maar ons harte loop oor met al ons mooi onthou. Die Heere Jesus, lieve vrienden, het gesê, ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo sal lewe, al het sy ook gesterwe. Deur sy opstanding het Jesus die dood oorwin, en kan die gelowige uitroep, dood, waar is jou oorwinning? Dood, waar is jou angel? Daarom treur ons wel, maar nie soos ander mense wat geen hoop het nie. Die dood van een geliefde is een groot verlies. Dit bring hartseer en pyn. Maar toch gee die Here sy troue bemoediging. Hy verlig ons smart. Hy staan ons met sy liefde by en hy beloof om die pad verder ook saam met julle te stap. Die dood roep ons allemaal om die lewe in 'n nuwe lig te sien. Jesus het vir ons aan die kruis gesterwe, sodat ons nie meer vir onsself moet lewe nie, maar vir hom wat vir ons gesterf het en ook vir ons opgewek is. Daarom sê ons saam met Paulus, as ons lewe, leef ons tot eer van die Here, en as ons sterwe, sterf ons tot eer van die Here. Of ons dan lewe of ons sterwe, ons behoort aan die Here. Aan hom kom toe die eer en die heerlikheid tot in ewigheid. Kom ons luister na die twee liedere en ons gee geleentheid, Jan, as jylle reg is enige tyd, dan kan jylle vorentoe kom en het blomblaarkie hier kom plaas by die kussie en ek wil graag geleentheid gee vir enige iemand om dan ook saam vorentoe te kom. Hier is ook blomme wat Mornay vir ons gaan hou. Jan, ek wil so vraag, gaan jylle weer sit of gaan jylle stap en uitstap achter? Uitstap achter. Goed, kom ons reel het so, jy stap vorentoe hier by Mornay verby en dan uit aan die kant by Hardy. Dankie.